Goeiemôre. In jou sportnuus, Marnus Schoeman gaan sy eerste wedstryd vir die Lions begin wanneer hulle die Hurricanes Saterdag aanpak in hulle Super Rugby kragmeting in Wellington. Schoeman gaan flank speel saam met Kyle Brink terwyl Kwagga Smith agste man toeskuif met kaptein Franco Mostert wat terugskuif na slot toe. Dylan Smith en Jacobie Adrianse gaan albei in die voorry begin en in die agterlyn is dit Nick Groom wat op skrumskakel gaan begin. Aphiwe Dyantyi is terug op die vleuel terwyl die senterkombinasie sal bestaan uit Harold Foster en Lionel Mapoe. Kaptein Siya Kolisi gaan sy 100ste Super Rugby wedstryd vir die Stormers speel wanneer hy die span aanvoer teen die Bulls Saterdag op Nuweland. Die Stormers se pak voorspelers bly onveranderd terwyl daar twee posisionele skuwe is tussen die agterspelers. JJ Engelbrecht skuif buite senter toe en Dillyn Leyds na vleuel toe en dit beteken dat SP Marais terug is op heel agter en Raymond Rhule is terug op vleuel. En Serena Williams het onttrek uit volgende week se Madrid Ope, aangesien sy voel dat sy meer tyd nodig het om voor te berei vir haar eerste kleibaanseisoen vandat sy geboorte geskenk het.